Goeiemôre, Vrydag 21 November. Vroeë waarskuwing. Vanaand SA tyd, 8:30 vanaand SA tyd. Dit sal 12:30 hier by ons wees in Amerika. Het ons 'n live questions and answers. Exciting nuus vir dit is dat dit is nie net myself hier, maar ek het vir Lily van die plaas saam met my op die live questions and answers. So tussen die twee van ons is ek seker sal ons die meeste van julle vrae kan antwoord. Lily is al hier vir 2 maande op die refugee program oorgekom. Ek is hier obviously al vir 17 jaar. So tussen die refugee proses wat Lily baie vir jou kan antwoord en haar experience van die eerste 2 maande en dan vra oor lewe hier in Amerika, wat kan ons verwag as ons in Amerika kom? Wat ek weer sal baie kan antwoord en Lily ook 'n hele paar, want sy het nou al experiences begin opbou. Dis die tipe ding wat ons gaan na kyk. So kyk uit vanaand. Dit sal op my kanaal wees op kyk, gaan na Morney Botha, search vir Morney Botha op YouTube en op my kanaal, julle sal sien die live kom op. En dis waar ons vanaand interaktief sal deelneem, oop vir enige iemand. Ek gaan niemand beperk om in te kom of om vrae te vra nie. En dan sal ons dit daarvan af vat. So ons boek op die oomblik so 2 ure van 8:30 tot 10:30 vir die wat so lank wil bly. Maar as dit vroeër klaar maak, is dit vroeër klaar, maar ek het myself oopgehou vir ten minste 2 ure as die mense so lank wil hou. Sien julle dan vanaand 8:30 Suid-Afrika tyd. Kyk uit op my kanaal en dan sal my gas wees Lily van die plaas. Sien julle vanaand.